Oh, ag skus tog, ek moet met die mense praat op die radio en die TV, maar ek is besig om ryk te word. Want ek lees hierdie boek. Kan lees 'n mens ryk maak, jy. Oh, as jy hierdie boek lees. Definitief. 90 rules vir entrepreneurs. So, maar voor ons by die boek kom ons kom by die persoon wat die moeite gedoen het en die werk ingesit het om dit te kan regkry. Marnus Broodryk, entrepreneur, skrywer. I think that's enough. Is die ander een. Baie welkom. Baie dankie, Jonay. Jo, ons gaan vir hom nou eers terugvat Harry Smit toe. Vrystaat toe. Ver terug. Ons gaan ver terug gaan. Jy weet hoe jy groot geword het. Jy's nou 32 as ek reg is, Ja, ek is 32. So jou grootword jare enkel maar, jy weet, maar besigheidsgogga maar voor jy jou gebyt het, nê. Wat onthou jy van Harry Smit? Ja. Jy en Rocco de Villiers kom van Harry Smit af. Ja, en Thomas Thompson het my vanoggend boodskap gestuur, hy is ook van Harry Smit af. Ja, so Harry Smit groot geword, daar skool gegaan, en soos jy sê, my ma het my alleen groot gemaak, en dit was maar swaar tye gewees, en dit het my geforseer om geld te maak vir myself en sakgeld te maak. So ek het allerhande goeders begin doen daar in Harry Smit en ek het nooit myself gesien as 'n entrepreneur nie, dit was maar net om geld in die hande te kry. En ja, maar dis waar alles begin het. En sonder dat ou weet, nee, want as jy sê jy wil eintlik sakgeld, ek kan onthou ek was vir 1 naweek in Reis se petroljoggie, dit was disastrous. Kom jy van Reis af? Ja, soos ons biere amper. Ek kan al wat ek van Harry Smit onthou, jy ry verby nou en daar was al so 'n warehouse gewees met helikopters binne en ek was net altyd check helikopters, maar dit nou nie 'n fabriek was nie. Maar jy weet, so dink jy sonder dat jy geweet het jy beginsels begin leer, want op leedkarre was gras gesny. Het jy mooi met jou geld gewerk of is dit net om switch te koop? Nee, dit was regtig net om sakgeld te hê en later om my eie skoolgeld te betaal. Hulle het altyd die rapporte terughou as jy nie jou skoolgeld betaal het nie. Dit was my altyd bietjie vernederend geweest en toe sê ek nee, dan gaan ek my geld eerder daarna toe sit en toe het ek my eie skoolgeld betaal. So nee, dit was uit 'n behoefte geweest, maar ek dink dit is so belangrik dat ons vandag kinders leer om te sê entrepreneurskap is nie die Richard Branson van die wêreld nie. Dit is, maar entrepreneurskap is ook net as jy jou eie geld maak en dit kan min wees, dit hoef nie die volgende Virgin te wees nie, dit kan net 'n besigheid wees. En ek dink dis wat daai tyd my geleer het, is net om te begin, jy gaan nie op 'n salarisdrukkie verwag die einde van die maand nie, jy maak jou eie geld. En ek dink dit is belangrik dat ons daai tipe kennis begin deel. En ek dink wat jy nou gesê het ook, op die einde van die dag, soos ander maatjies gaan net sweeties koop, maar jy het ewe skielik sit jy in 'n situasie, soos jy sê, ek ken niemand wat ek nog ooit ontmoet het, wat sy eie skuld moes betaal het. Ja, sien eers. Jy weet, en dit wys vir jou, dat wat ander ons motiveer. Maar swatting is dieselfde, vir jou swattings betaal, wat het jy gaan swat? Ja, so in matriek in my finale jaar, toe een Sondag te lees ek die rapport, en toe sê hulle CA's maak die meeste geld, en toe sê ek sê, dis wat ek wil doen. So toe het ek my articles begin by 'n auditeursfirma, ek het deeltyds geswat, voltyds gewerk, en weer eens, dit was maar tawwe tye gewees, jy werk in die dag van oggend tot laat, en dan in die aand gaan jy huis toe en jy gaan swat, so dis hoe ek my graad gekry het. So weer eens, ek dink vandag het ons soveel verskonings oor, daar's nie geld nie, of ons kom nie in by universiteite nie, maar daar's altyd 'n manier as jy dit vind, as jy dit wil vind. Vir iemand wat dalk net met die akademiese agtergrond sit, maar ook verstaan hoe besighede werk, wat is jou gevoel rakende mense wat sê, maar jy moet nog vandag gaan studeer, of kan 'n mens direk na skool instap en 'n entrepreneur word? Ja, ek dink my opinie daaroor is bietjie kontroversieel. Ek dink in die verlede het ons skool gegaan en ons het gaan swat en toe in 'n werk gegaan, maar ek dink vandag daar's so baie inligting oral beskikbaar. Jy hoef nie meer te gaan studeer nie. En ek persoonlik voel as jy klaar is met skool, kom so vinnig as moontlik in die werksplek en studeer nog steeds, maar dit net op ander maniere. Dis ek maar wat ek baie van wat jy vanoggend gesê het, is die feit dat weet mense jy hoef nie Janie Maton te word nie. Jy hoef nie Kobus Wiese te word nie. Dis altyd great as dit so groot gaan. Jou eie maatskappy is betrokke by ons wat 'n miljoen tot 100 miljoen maak, 'n medium en klein sake. Jy weet maar ek het al baie ons gekry net sê maar ek wil net so ver groei. En ek dink is 'n kopskuif wat mense moet maak om te sê, maar as jy tevrede is om vir jou ekstra 80 te maak, deur hierdie besigheid hou by dit en groei en bou dit. En ek dink jy's 'n voorstander van dit. Verseker, ja, Jonah, ek sê 'n storie vertel waar dit vir my begin het of waar my mind geshift het met dit. Ek was by die Richard Branson Center of Entrepreneurship gewees. En daar was 'n ouetjie gewees wat skoene skoonmaak. Hy in die oggende dan gaan talle mense se skoene op en was hy dit in die dag en dan vat hy dit terug. En toe sê ek vir die ou langs my, "Jesus, wat 'n klein stupid little besigheid. Jy gaan nooit kan skuil nie, niks nie." En toe sê hy vir my, "Man, as daai ou maak meer geld as wat hy dalk sou maak as 'n werker."
of hy maak meer geld as die ou wat nie werk nie. En hy voorsien vir 'n gesin vir 5 mense. So dalk maak hy 5,000 of 10,000 rand 'n maand, maar dis meer. En ek dink dis presies wat jy sê, dis daai mindset wat so belangrik is. Ek weet nie, die ouens wat by die lughawens ook jou skoene skoonmaak. Daai ou het van die straat af gekom en ek dink hy turnover 2 miljoen 'n jaar met daai skoenbesigheid met sy deal met die lughawe. Om terug te kom, jy het geswat en weer eens, 'n CA daar's baie CA's, maar nie al die CA's kan besighede begin nie. So nog steeds, ek dink jy kan amper nie leer om entrepreneur te wees. Dis iets wat in jou is, maar dis my ander vraag. Kan enigiemand een wees? Dis vraag 1. En hoe het jy gaan van daar tot by the bean counter? Ja, so ek dink kan enigiemand dit wees. Ek dink dit is nie vir almal die beste pad nie. En ek dink vandag almal voel soos entrepreneurship is die rockstar wees van 2017. Almal wil dit wees, almal wil hulle eie besighede doen, maar nie almal is goed daarin nie. En party mense gaan 'n baie groter sukses wees, meer geld maak in 'n korporatiewe struktuur. Hulle kort daai strukture, die leiding en alles. En dis fyn. Maar as jy regtig 'n entrepreneur wil wees, ek glo jy kan dit maak. Ek dink daar's so baie materiaal insluitend 90 rules for entrepreneurs. Ja, ons gaan hom net mooi bespreek, ja. Daar buitekant wat jy regtig kan leer en ek dink jy kan deur eie foute leer en al. So as jy dit regtig wil doen, ek glo jy sal dit kan maak. En die tweede deel was? Hoe jy do the bean counter begin. Okay, so want jy raai shift gemaak om te sê maar kom ek begin my eie ding. So toe ek my klaarskap gedoen het, toe het ek gevoel klein besigheidseienaars, hulle weet niks van finansies af nie of baie min van finansies af. En as jy 'n rekenmeester word, dan dink jy almal weet alles, maar hulle doen nie. En ek het met hierdie behoefte gesit om regtig klein besighede en klein besigheidseienaars te help. En toe het ons die Bean Counter begin wat 'n accounting company is en ons help regtig SMEs en entrepreneurs om die finansiële kant beter te verstaan, inligting te gee. En dis waar dit te begin het. Toe 10 jaar terug, toe ry ek Johannesburg toe met bietjie geld in my bank en bietjie klere op die bakkie en toe begin ek die Bean Counter in Johannesburg, ja. En dit ek weet die logo en goed op die webwerf jy sien, dit's regte beans, dis jelly beantjies. Ek het nog 'n hele paar vrae. Ons gaan definitief nou nog praat oor die boek en ook hoe jou besigheid gegroei het. Jy weet ek wil dit uitvind en wat ons kan leer uit hierdie boek uit. Ons gesels verder hierso met Marnus Broodryk, entrepreneur, skrywer van 90 Rules for Entrepreneurs, The Codex of Hustle. Nog voor ons daar kom. Was dit net so vinnig vir mense sê. Ja, en ons het vinnig gepraat oor the bean counter. En jy weet dis so net vir entrepreneurs en jy het hierdie maatskappy groei en toe het jy 'n deel verkoop, jy het investors gekry, transactional capital. En net om jou gerus te stel, hulle headline earnings is 21% op na 254 miljoen rand. En hulle beleggings is nog lekker, daar met 9 miljard rand. So goed gekies. Maar daai sprong, enige besigheid, iewers sterk wil hoor, wanneer is dit tyd om 'n groter investor te soek en glo jy in die exit plan? Het sy as 'n investor het sy vir jouself, gaan jy ewer sê, okay maar ek verkoop nou alles van die Bean Counter. Wanneer stap jy weg? Waar Richard Branson nog steeds vision is? Ja, nee, so eerste deel, ek dink jy moenie, ek dink om net te begin om weer te exit. Ek dink vir party mense is dit motivering, maar ek dink as 'n entrepreneur jy moet regtig passievol wees oor wat jy doen en laat jy dit wil doen en jy moet vroeg in die oggend opstaan en laat in die aand gaan slaap en jy moet daai droom lewe. So partykeer dan dink ek mense wat net begin om net weer te wil verkoop, ek dink hulle mis bietjie die plat daarso. Wanneer soek jy vir 'n investor? Vir ons was dit nie investing geweest nie, ons het nie kontant of iets nodig gehad nie. Vir ons was dit strategies geweest. So dis meer 'n merger, 'n deel van dit. So dis nie dat jy uitgebrei. Ja, so hulle het transaction capital het 51% gekoop en dit het gaan oor ons het gesê, ons het met mekaar gesels en gesê en die term wat ons gebruik het was 1 + 1 gaan 10 gee in hierdie geval. En dit is wat ons het en wat hulle het, saam gaan ons baie iets groters kan doen as wat ons alleen kan doen. So dis die rede hoekom ons dit gedoen het. Ek praat in die boek baie oor hierdie mindset by entrepreneurs dat ek moet funding nodig kry en ek moet investors kry en ek is baie teen dit. Gaan doen dit op jou eie. Kyk hoe jy so lank as moontlik sonder investors en funding kan wegkom. Nou dis kom ons kom nou by die boek want ek sien selfs iemand soos 'n ryk neetling. Een van die tips weet soos met die sportman wat opgeëindig het as amper 'n jy verstaan eiendomsbaron besig, jy weet waar hy nou is. Hoe het jy begin met hierdie boek en hoekom 90 en nie 100 nie? Ja, so ja, nee, ek het uit Shark Tank uitgekom wat op Mnet was. Ek was een van die sharks geweest en ek het soveel vrae gekry van soveel aspirant entrepreneurs af. Maar al daai vrae was dieselfde geweest en ek het gevoel daar's so behoefte in Suid-Afrika van aspirant entrepreneurs en hulle het soveel vrae.
so kom ek vat daai vrae en ek antwoord dit in 'n boek. So dis waar dit begin het. En toe sê die publishers vir my, Marnus, jy het 3 maande om hierdie boek te skryf. En toe sê ek, okay, dis 1 en 'n bietjie reels per dag om by 100 uit te kom, want ons sou dit 100 reels maak. En dit was te veel vir hierdie OCD brein gewees. En toe sê ek, nee, 3 maande, 90 dae, kom ons verander dit 90 reels toe. Toe eindig dit op 90 rules. Kan jy hom opsom? 90 is baie nie. Kan jy hom opsom dat jy 3 gunstelinge het? Ek weet nie van gunstelinge nie, maar dit is regtig my lesse wat ek geleer het. En soos jy sê, Ryk Neteling is ook in die boek, daar's 10 ander entrepreneurs ook in die boek, dis vriende van my, wat ook hierdie pad gestap het, en ek het vir hulle elkeen gesê, deel jou grootste les met my. Maar ek dink oorkoepelend is dit, dat jy regtig jou mind moet regkry, in 'n tyd soos waarin is vandag waar die ekonomie nie groei nie, wat ons junk status is. Ek dink jy moet jou mind regtig kry as entrepreneur om nog steeds in die dag in te gaan, positief te wees en te sê ek gaan dit maak werk ten spyte van alles. So ek dink dis 'n groot ding. En dan 2 is net die tipe goeders wat jy moet doen om dit makliker vir jou te maak. En ja, net ons lesse. As iemand ook nou kyk ook net na die boek vinnig, want ek het hom ook vinnig onder oog gehad, nog nie tyd gehad om self te lees nie, maar dit is baie prakties, jy het dit kort en kragtig ook gehou, en ek dink wat jy nou ook doen wat lekker is die feit dat dit eintlik al beproef is, laat dit werk. As iemand hierdie boek vat, wat sou jou raad wees? Hoe moet 'n mens te werk gaan? Hoe moet mens hom lees? Is daar 'n sekere manier iets wat jy in jou kop dalk moet hou terwyl jy deur die boek werk? Ja, ek dink so baie mense doen wat jy nou net gedoen het, en jy maak dit oop op 1 bladsy en dan is dit net 'n 2 bladsy reël en jy lees dit vinnig deur. Ek dink nie dis 'n boek wat jy in die oggend gaan sit en jy lees dit vinnig vir 3 ure deur nie. Ek sou graag wil hê die mense moet dit lees, daaroor dink, hoe kan ek dit in my besigheid toepas? Waar is dit van toepassing op my besigheid? En dis hoe ek dink mense moet dit lees. Gaan jy nog enetjie skryf? 101. Ja, nee, ek dink hierdie is die mees verkeerde tyd vir my om hierdie vraag te vra. Hoorie, ek het nou dat kyk kansvatters, etiese beginsels, daar's goed wat ek het soveel vrae. Maar om het The Bean Counter werk, jy weet, ek bedoel, jy het so diverse kliënte, soos gepraat van entertainment en property en wat ook al. As iemand nou na jou toe kom en dis om terug Shark Tank toe, nee, waar sal jy belê nou in Suid-Afrika? Waar is die geleenthede wat jy dink entrepreneurs moet op fokus? Soos ek nou vir jou sê, jy moet nou R1 miljoen in iets instoot. Waartoe vat jy dit? Ja, ek dink daar's soveel geleenthede. Ek persoonlik sal meer kyk na tegnologie op die oomblik. Jy het vroeër daaroor gepraat. Dit is waarin die groot dinge beweeg vorentoe. So dis waarna ek sal kyk, maar ek dink die mense moet vaskyk daarin. Daar's geleenthede so baie in hierdie land. En ek dink nie ons moet kyk na wat op die oomblik aangaan en dink daar is nie geleenthede nie. Ander mense van ander lande, multinationals, hulle kom Suid-Afrika toe, hulle sien al hierdie geleenthede, hulle by dit uit, terwyl ons hier so sit op die kontinent van Afrika en ons is negatief vir ons eie land. En ek dink ons moet dit eindig. Daar's so baie geleenthede in elke industrie. Hierdie kyk is 'n regstreekse program. Enige entrepreneur iewers het iemand om haar met 'n mes in die rug gedoen. Dis nou tyd om my ou se naam te noem as jy enigstens wil iemand terugkry. Weet jy, enige nie ek jou vertel nie. Hoe weet 'n ou? Hoe kom 'n ou oor iemand wat jou inloop? So een van my reels skryf ek oor trust. Maar moenie stupid wees nie. Yes. En ek dink ons is so stupid in besigheid. Ons gaan in besigheidsvennootskappe in, ons gee nie om oor kontrakte nie, en dan 'n jaar wat later gaan dit sleg en dan probeer ons dit regmaak. Ek skryf oor die boek van mense wat hulle rekenmeesters of boekhouers so baie vertrou, hulle al hulle wagwoorde en alles gee, 'n jaar of 2 later steel hulle by jou 2-3 miljoen rand. So ek dink ons is eintlik net simpel wanneer dit kom by daai goeders. Ek dink as ons net normaal en logies daaroor dink, moet ons net van die begin af die regte goeders in plek sit, dan gaan daai goeders nie gebeur nie. Jy sê kan selfs by skole gebeur het mense 2 miljoen. Jornai. Nou maar jy weet iemand is regtig baie goed. As jy 2 miljoen kan wat dit wegraak by 'n skool, dan is jy super goed. Marnus, ons gaan die mense motiveer. Ek weet jy het gebring net dat ons dit kan wys, maar ek gaan nie die boek maar net hou, maar ek sal hom by jou koop. Nee, seker vir jou en Henry een. Baie dankie. Ek sal intussen ook koop. Ek wil hom vir iemand anders. Nee, ek vou hom vir my want ek gaan hom vir my teken. Dankie Jornai. Daar's baie ander plekke waar jy dit kan koop, so ek sal Yes. Hoorie, en dan is ek besig met hierdie dingetjie op die site. Nee, ons moet nou pitch Shark Tank man. Maar daai 200,000 te min, ek sê 2 miljoen. Hoorie Marnus, baie dankie. Sterkte. Geniet jy is klaar op die vliegtuig op pad heen. Ongelooflike voorbeeld en ek dink nog steeds net die persoon wie jy is. Motivering vir almal. Baie dankie. Thanks julle. Baie dankie. So op daai noot gaan kyk ons wat Helene Meyer doen, kos kontant. Dis die kosblik idees, 'n moeilike woord vir hierdie tyd van die oggend. Sy maak rooi nierbone slaai en appelhappies en vir jou as luisteraar hier is Brennan Piper.